Goeiemorgen, hoop het gaan goed met jy vanmorgen. Weet, so wat mense in die lewe aangaan, weet, kom daar seker goed as hulle plak op ons. Weet, daar kom plak dinge op ons, weet, met dinge van, weet, bitterheid, of, weet, daar word teleurgestel deur mense, en ding plak van onvergewensgesindheid dit, of weet, hoe sy gedagtes raak, draai baie keer op snaakse plekke, weet, dinge net oor die lewe plak op 'n mens, weet, dit maak 'n mens moeg, dit maak 'n mens moesmoedig, weet, en dit laat 'n mens swaar dra, weet, Paulus skryf, of die skrywer hierso skryf, weet, in Hebreërs 12 vers 1 sê hy, terwyl ons dan met so groot skare geloof getuienis rondom ons het, laat ons elke las wat ons het afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop hardloop wat vir ons voorlê. Nou, as kinders van die Here, is dit daaglikse taak, dat ons dinge van ons moet afgooi, weet, bekommernisse, weet, en selfs ongeloof, en selfs weet, worry oor ons kinders, worry oor ons finansies, worry oor ons afgooi, want dit maak ons so swaar, dat ons so swaar dra aan die laste van die, en die sorge van die lewe. Weet, Jesus het self gesê, weet, dit is so saai wat is in die dorings en die dissels geland het, met die sorge van die lewe dat het doodgedruk. Nou, selfs al hierdie worries, hierdie goeders, kom ons gooi dit af soos 'n ou baadjie, kom ons gooi dit af. Want weet jy, soos ons hierdie goeders afgooi, weet, word ons ligter. Nou, hoe doen mens dit? Hoe gooi ek 'n baadjie af? Hoe gooi ek daai ding af? Eerstens, probeer nie om daar te dink nie. Probeer om nie aan daai te dink nie. Probeer nie dat jou gedagtes konstant daaroor ponder nie. Weet, want dit, hoe meer ons daaroor ponder, kom daai las en hoe groter word hy. So, kom ons gooi dit af. Kom ons laat eerstens, kom ons ponder nie eers daaroor nie. Kom ons kou nie daaroor nie. Weet, en tweedens, weet, kom ons vergewe, kom ons spreek vry. Weet, en derdens, al ons laste, kom ons gee dit vir die Here. Al ons bekommernisse, kom ons gee dit vir die Here. Sê, Here, ek werp my bekommernis op U, want U gee om. Weet, en dan, daar kom my laste af, kom daar goeders af, en weet ons, dis op 'n hoër hand. Amen. So, hierdie week, wat voorlê, kom ons gooi, hierdie goed wat ons ry, kom ons gooi dit af. Kom ons gooi dit af, en dat ons die wedloop hardloop wat die Here vir ons het, dat ons met volharding en volheid kan hardloop. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie Here, dat U ons by die mag gee en ons daai tools gee, so dat ons hierdie goeders kan afgooi, die laste wat ons dra, die goeders wat plak. Here, dankie, ons het vir U kan gee, dankie Here, dat U ons help in ons gedagtes, ons al hierdie goeders, weet, kan laat staan, en hierdie wedloop kan hardloop, wat U vir ons het. En ons eer U daarvoor, Vader, in Jesus naam. Amen.